U wat vasgevang is in skelmhoereerdery. Ek weet miskien nie daarvan nie, maar God weet daarvan. Die kaalvreter het jou beet en jy beter om vanaand stop sit. Of jou jong lewe gaan in skerwery. Amen. Terwyl daar die man so sit, toe haal hy 'n okapi mes met so 'n geroeste punt. Ek sien hoe dat die bloed in die hef sit. Hy sê, hy maak hom oop. Hy sê, meneer, dit is my moordwapen. Met hierdie wapen het ek al deur baie mense se vlees gedring en hulle tot die dood gedrywe. Maar hy sê, dit wat vanaand met my gebeur het, maak dat ek my wapen neerlê voor God en ek gaan God begin dien in gees en in waarheid. Here. Daar is 'n manier om na God toe te kom. Amen. As u 'n moord gepleeg het en u vlug voor die gereg uit en hulle keer u vas in 'n gang waar u nie kan verder nie. En u ruk miskien 'n mes uit. Dan gaan die dienaar van die gereg hier aan sy sy, gaan hy 'n wapen uithaal. Dan gaan hy hom op jou rug. En weet u wat gaan jy doen? As jy nog 'n siel en 'n gees in jou binneste het, dan gaan jy jou hande opsteek. Dan gaan jy sê, meneer, ek gee my oor. Ja. Dit is wat ons met Jesus moet doen. Amen. Ons moet nie probeer nog iets wegsteek nie. Ons moet oorgee. Ons moet sê, Jesus van Nazareth, ek gee vanaand oor. Ek bely vanaand my misdaad. Ek bely my oortredinge. Ek bely my daggerokery. Ek bely my skelmhoereerdery. Ek bely my wynsuipery. Ek kom kniel vanaand by die kruis, omdat ek weet dat Jesus my daar ontmoet en omdat ek weet, prys die Here, dat die kaalvreter het dan geen reg meer op my lewe nie. Ek voel ons moet ons op ons voete staan. Ek voel ons moet op ons voete staan. Ja, kom ons gesluit. Kom ons staan almal op ons voete. Jong mense in kluis. O, prys die naam. Ek hou nie van lamsakkigheid en papbroekigheid in die huis van God nie. Ek hou daarvan 'n mens moet staan voor God. Net mense met babietjies en ou mense kan bly sit, maar die res moet staan voor God. Halleluja. Gaan ons verder toelaat dat die kaalvreter 'n strooptog van verwoesting in Klipheuwel se omgewing saai? Of gaan ons hom vanaand tot stilstand bring en Jesus van Nazareth Amen. vanaand 'n kans gee? Prys die naam van die Here. Ek praat vanaand ernstig met u, Dankie, Here. terwyl elke hoof gebuig, elke oog gesluit is. Mama, miskien wil u u hand opsteek vir die redding van die man se siel. Miskien is die jong dogters en jong manne wat vanaand hulle hande wil opsteek. Ek wil vanaand vir u sê, ek staan hier op die verhoog en ek aanskou elke spotter wat agter in die tent staan. Amen. Dankie, Here. Maar God gaan vir jou in die hande kry, gaan vir jou uitskud. Die kaalvreter het jou beet. Ek soek vanaand dat jy jou hand moet opsteek, jong dogter. Ek sien jy gaan hande op. Ek soek, mama, dat jy jou hand vanaand moet opsteek. Meneer, u wat daar agter in die tent staan, halleluja, daar gaan vanaand hande op. Terwyl die kaalvreter besig is om 'n strooptog van verwoesting in hierdie omgewing te saai, ek wil ek vanaand vir jou vra, wil jy nie net jou hand opsteek nie, sodat ek vir jou 'n gebed kan doen? En dit is heilige oomblikke. Halleluja. Kom dat ons hande voor God vanaand. God wil vanaand vir ons 'n ding doen, meneer. God wil vanaand vir ons 'n ding doen, mevrou. Maar dan moet ons erkentlik wees voor God. Ek gaan nie jou sonde vanaand openbaar nie. God het nie vir my so gegee nie, maar ek gaan jou net help. In die boek hy van Jesaja, hy sê, rig vir jou rigtingwysers op. Hy sê, en mylpale. Hy sê, keer terug na die ou paaie. Amen. Dankie, Here. Prys die naam. Ek moet jou vanaand sê dat daar 'n saak wat moet uitgemaak word. Glory. Dankie, Here. As iemand by die naam van die kaalvreter Wat in jong lewens in beweeg het. In Kaapstad se double story en triple story huise. Maar wanneer jy die persone ontmoet wie die eienaars van die huise is, dan sien jy dat die kaalvreter het hulle onder hande. Amen. Partykeer kom jy met prokureur en sakemanne in aanraking, dan sien jy die kaalvreter het 'n spoor van verwoesting in sy huwelik gesaai. Want man en vrou verstaan nie meer mekaar as die kaalvreter in die huwelik ingekom het nie. Vanaand wil Jesus van Nazareth vir ons oorwinning gee. Ek vra dat U die hande opgesteek het. Ek beweeg vorentoe. Kom ons sing "Touching Jesus is all that matters. And your life, it will never, never be the same." Ek wil hê wat in die banke staan. Kom ons steek ons hande uit vorentoe. Jy moet nie vanaand kyk na wie beweeg uit nie, maar vanaand het God self met jou gepraat. Halleluja. Hy wil vanaand hê dat jy met jou handjies laat staan. Hoekom is jy so selfregverdig terwyl dat die kaalvreter jou vanaand weet het? It will never, never be the same. Glory to God. What touching Jesus is all that matters. And your life, Mama. And your life, Mama. It will never, never be the same. There's only one way. Just be touching. Just believe. When you call on His name, moenie vanaand toelaat dat die kaalvreter verder in jou lewe verwoesting bring. Gee God vanaand 'n kans en beweeg uit vorentoe. Waar kom ons in dit saam? Yes, Lord. Kom ons sing dit nog saam. Touching Jesus. Ek wil hê dat die altaar moet voorval. Hou op vas. Ek wil hê dat jy moet mooi luister. Terwyl dat ek ook 'n jong man was en die duiwel het 'n spoor van verwoesting in my lewe agtergelaat. Halleluja, was ek roekeloos gewees. Ek het nie omgegee nie. Prys die Here, maar ek wil vir u sê, daar moes 'n dag in my lewe aanbreek wat ek die kaalvreter uit my lewe uitgesit het. God sê vir my dat jy aan die linkerkant soos ek staan, so half in die middel rond, staan 'n klompie jong mense. God sê vir my dat hy weet, julle weet dat hy vanaand met julle gepraat. God sê ek moet vir jou vra, hoe lank wil jy nog toelaat Amen. dat die kaalvreter jou jong lewe vernietig? Dit is nou die wel aangename tyd van God. Dit is nou die tyd om uit te beweeg. Halleluja. Ek staan met hierdie tentjie. Jy moet mooi luister terwyl ek so praat. Ek staan met hierdie tentjie in Dysselsdorp op 'n Woensdag aand en ek preek so ernstig soos ek vanaand preek, en agter in die tent se deur staan 'n jong man met 'n rooi keppie op sy kop. En ek sê vir hom, jong man, God sê vir my, vanaand is dit jou aand. En terwyl dat hy vir my so wys, ek moet gaan, toe sê God sê vir my, daar is een tree tussen jou en die dood. God sê vir jou vanaand 'n kans gee om na hom toe te kom. Toe wys die jong man vir my so, en ek het die tent se seile afgehad, daar was verskriklik baie mense, en hy stap so oor die kerkplein, hy beweeg so verby, en ek skree, jong man, ek soek wat vanaand by jou. God sê vir my, daar is een tree tussen jou en die dood. Toe wys hy vir my gaan. Het was Woensdag aand, Saterdag agtermiddag 4 uur. Toe laai die 5 ster sy lijk achterin. Toe het hulle hom bygeloop met 'n tweetand vark en hulle het hom dwars deur sy lyf gedruk van voor dat die pen by sy rugstring uitgekom het. En terwyl laat hy so in die vark lê, toe sê sy vriende vir my, toe kyk hy op, toe sê hy, het ek maar geluister, toe God met my gepraat het, toe skop sy bene so, toe sê hy, maar nou is dit te laat, vir ewig te laat. Jy het vanaand 'n kans, jong dogter. Jy het vanaand 'n kans, jong man. Ek wil nie op jou gevoel speel nie, maar dis ernstige oomblikke. Ek sal nie by jou gesoebat het as ek nie ook was waar jy is vanaand nie. Ek sal nie geworry het as God my nie ook diep kom uithaal het nie. Maar ek was ver versonke in sonde gewees. Die kaalvreter het my verlei. Hy het my gelei na plekke toe wat ek nooit geken het nie. En toe ek my weer kon kry, halleluja, toe is daar 'n spoor van verwoesting in my jong lewe. Touching Jesus is all that matters. Elke oog gesluit, elke hoof gebuig. Ons gaan dit nog 2 maal saam sing. En as jy voel dat God het met jou gepraat, veral jy aan die linkerkant van die tent, dan beweeg jy uit. Touching Jesus. Where is all that matters? And your life. Dit is heilige oomblikke. Ek wil vanaand vir jou sê, jong dogter, jy moet nie hier kom staan om vanaand te kom staan en kyk nie. Jy kan nie hier kom join nie. Dit is 'n saak wat jy moet ingebore word. Dit is nie 'n speelsaak nie. Ons hou nie sagtes nie. Prys die Here. Abasikaya. Ons is met 'n ernstige saak wat ons vanaand hier sê. U wat aan die banke staan, steek die hande uit vorentoe. En die wat vanaand die voorkant steek vanaand die hande op. Ons gaan vanaand hands up voor God. Ons gaan hands up voor God, halleluja. Ek aanskou 'n lieflike skaar vanaand. Ek aanskou vanaand dat die hemel kom oor 'n beroering. Vanaand voor God te gou. Ek kan maar hands op God vanaand te leer. Ek kan maar hands op God. Ek kan jou uitstorten voor God vanaand. Thank you, Jesus. Is all that matters. And your life, it will never be the same. Hallelujah. Dis goddelike oomblikke. Dis goddelike oomblikke. Om te sien hoe dat manne en vroue in 'n God toe kom. Om te sien hoe dat die kaalvreter uit losgejaag word en Jesus daar. Vader, ek wil staan vandaag die werke van Satan. Ek wil staan Lucifer se vuilige kragte. Ek wil staan vandaag die kaalvreter in Jesus naam. Vader, die Bybel sê dat as ons die duiwel weerstaan, dan sal hy van ons wegvlug. Jy sal wegvlug, Satan. Jy sal wegvlug, Lucifer. Satan, In Jesus naam. Ek vat gesag, ek vat autoriteite oor elke demoon, oor elke Satan. Ek bestraf hom. Ek dryf hom uit in Jesus naam. En nou terwyl hy die atmosfeer gesuiwer en geheilig is, nou gaan ons praat met God, halleluja. Nou gaan ons praat met die Meester. Hy sê niemand kom tot die Vader behalwe deur die Seun. Oh, hy sê as die Seun jou vrygemaak het, dan is jy waarlik vry. Dan is jy waarlik vry. Ek wil hê dat ons altaarwegters, u lê net die hande so op die persone voor u. En almal wat vanaand hier staan, ek wil hê u moet vanaand agter my aanbid. Meneer, mevrou, jy sê miskien vir my, ek weet nie hoe om te bid nie. Ek gaan vanaand bid en jy bid agter my aan. Maar jy moet bid vanaand, anders gaan jy weer terug Kalkmeter toe. Jy moet praat met God. Jy moet praat met God vanaand. Hy sê julle het nie, omdat julle nie in die naam van Jesus vra nie. Dan gaan ons vanaand in die naam van Jesus vra. Ek wil hê jy moet vanaand hier staan, bid agter my aan. Sê Here Jesus. Hier kom ek vanaand. Net soos wat ek is. Ek kom vir myself. Ek kom vir my familie. Ek kom vir my broers. Ek kom vir my susters. Ek kom vir my pa. Ek kom vir my ma. Ek kom vir my ouma. Ek kom vir my auntie. Om vanaand my redding of hulle redding van U te neem. Ek dank U vanaand, Jesus, dat U my swakke hand in die sterkte hand neem en my sal lei van oorwinning tot oorwinning. Kaalvreter, jy is vanaand getrespass. Jy het geen reg meer in my familie nie. Ek verbreek enige bande wat met jou verband hou. En Jesus, ek verbreek vanaand die skeidmure van ongeregtigheid wat tussen my en U staan. En ek vra U vanaand mooi om vanaand opnuut my naam en my hele familie se naam te skrywe in die boek van die lewe. Baie dankie, Here. Kom ons gee die Here prys. Kom ons gee die Here prys. Ek sien nie mense wat vanaand oorwinning vat. Ek sien nie mense wat vanaand oorwinning vat. Ek sien nie vrouens wat vanaand vir hulle manne uitgestaan het en die man gaan gered het. Ons gee God die liefde prys. Luister gou vir my. Luister gou vir my. Broer en suster, môre aand gaan ons 'n wonderlike ding doen. U gaan nie 'n afvallige man of afvallige vrou se kledingstukke of skoene vir my bring. Ons gaan môre aand skoene salf wat so na die verkeerde plekke toe loop. Ons gaan hemde salf. Halleluja. Ons gaan broeke salf môre aand. Ons gaan truie salf môre aand. Sodat wanneer persone dit sal aantrek, dan sal hulle voel dat iets gebeur. Daar kom hulle gebeur met hulle kinders. Hulle voel dat hulle vanaand elke negativiteit afgelê. As ons vanaand by hierdie tent se deur uit beweeg, dan is u positief ingestel. Amen. En 'n positiewe mens, hy praat positief. Hy dink positief. Hy redeneer positief. Sy uitkyk op die lewe is positief. Amen. Amen. Ek bly nederlaag. Ek bly God vir my. Kom ons gee God 'n praise. Kom ons gee God 'n praise. Kom ons gee God 'n praise. Kyk, ek wil hê dat jy moet positief saam met die jong dogter daar bid. Reg voor die broer. En dan wil ek hê dat die altaarwerkers, jy weet wat die opdrag is, jy beweeg so 'n bietjie deur. As die kerk is verbonde aan redding. Want ons as bekeerde mense is 'n geopende boek vir hierdie wêreld. Weet jy wat? Hulle lees ons van dag tot dag. Die Bybel sê dat ons met die vrug dra wat by die bekering pas. 'n Appelboom sal nie turfvye dra nie. Net so. So as ek my bekeer het, dan is daar vrugte wat by die boom pas en dit wil daar gekry word. Die dag wanneer Jesus kom om die te kom haal wat syne is, dan wil hy vrugte aan die boom van vanoggend 10 uur vry. Dan is ek hier in die biduur as ek niks anders aan het nie. Amen. Dan daar is ek 'n bietjie aan die buitekant van die tentdoeke. Praise the Lord. Suster, jong mens, onthou dit vakansietyd. Die Bybel sê dat ons met die duiwel weerstaan en die duiwel sal van ons wegvlug. Ek dink miskien dis nie nodig vir jou jong dogter om op te kom na die bidure of maar na die kinderdiens nie, maar ek wil vir u sê, ons het te doen met die woord van God wat sê, koop die tyd uit, want die dag is boos. Kom 10 uur 60. Amen. Kom koop hom uit tot so na half twaalf se kant toe. Hy sê 'n tiende van die eersteling moet na die skatkis van God kom. As ons by 'n tiende van ons tyd kom, dan skuld ons God baie. Hey, glory. Hoor julle. Ek is ook in die moeilikheid. Amen. Maar u kan hom môreoggend 10 uur uitkoop. U kan hom môre agtermiddag 3 uur uitkoop. Ons kan hom môre aand van half agt af uitkoop. Halleluja, tot so laat as wat die Gees lei. En ek weet nog nie, ek is gevra om in die tent hier te staan net tot na Sondag aan toe. Maar nou weet ek nie. Moet ek maar afbreek Sondag aan? Nou ja, dan gaat ons aan tot die 14de toe. Kom ons gee God 'n prys. Kom ons gee God 'n prys. En nie vanaand jong mense tot inkeer gekom. Amen. God sê vir my, wat laas Saterdag aan by die disco was. Hoor dan. Maar ek het nou nie dit bespreek met die kerkraad nie, maar hierdie Saterdag aand gaan ons 'n gospel disco hou. Amen. En ek gaan vir pastoor Friesla, hy kom môre aan en ek gaan hom vra, ek gaan hom kom haan om Saterdag aand met sy band hier te kom speel en ons gaan 'n sang aan vir die Here hou in die tent. Halleluja, kom ons gee God 'n lekker prys. En nou miskien sê jy, maar ek het jou so lekker afgeskil hierdie week, dan sit ek weer daar te hoor, dan kan jy weer my so 'n bietjie afskil en vir my sing prys die Here. Sondag agtermiddag 4 uur, nee, broer Johan.